Here, ek bid vir hierdie diens. I pray for each and every sermon, each and every church this morning. Pray for those around us, and we pray for those being persecuted. We pray for those being in deep dark places. We pray that your light and that they'll discover and see who you are, and that you are the mighty God who lives and who saves, and that you're in us and with us from now until forever. Amen. So I made the theme "Understanding Why Bad Things Happen." This last 2 weeks, I've been journeying with the idea of sin, van sonde, nê? En nou laasweek het ek gepreek oor sonde, and I said that sin is not always, it's a little adjustment that ends up with the goal of you not believing. But it goes even deeper. It's not just that it doesn't want you to believe, it goes deeper. So if you grew up in church, or maybe if you didn't, you've always, of everyone has heard of the idea or the name of die naam sonde. En baie dominees raak baie passievol en hulle skree baie oor sonde. En dan vertel hulle 'n klomp goed oor sonde. Maar I was always a child who always liked to understand. Don't just tell me don't. Explain to me what is it, where does it come from, and why is it important to not do this? Why? So moenie net vir my 'n lysie sonde gee en sê hier's my lysie en ek moet net nie hierdie doen nie, want jy gaan in groot moeilikheid kom nie. I want to understand what is it? Why is it? If I were to discover the term sin, like take out the plant and I want to see the root. What is this? Wat is hierdie sonde? So we first read of it and we first read of it with Cain and Abel. It uses the Hebrew word for sin, but it goes deeper. We find in the Garden of Eden, there's this garden, and then there's how many trees you're not allowed to eat in the garden? Hoeveel? Almal. Behalwe daai twee. So if you teach your child or if you forgot about the Eden garden, there's two trees there. Two trees of which you must not eat. There's a tree of life and a tree of knowledge. Now, interesting that they should not eat of the tree of knowledge of good and evil. Because what we don't always read in the first instance is there's a tree of life, which you can freely eat. But the whole idea of the tree of life is that life is open, it's given, and it's a gift without a fence around it. So when you live in the Garden of Eden, life is eternal, it's a gift from God. But the second one is the tree of knowledge, which you must not eat from. This do not in the whole garden. It's not a test. Dis nie hy hang nie daar as 'n toets en dan dryp hierdie toets nie, maar hierdie is 'n vraag oor vertroue. It's a question about trust. It's a question about trust. So these two trees are actually connected, the tree of knowledge and the tree of life. As soon as you eat of the tree of knowledge, you reach into the tree of life. And I'll get to that now to get a better understanding of that. So if we say to Genesis, if we read Genesis 2, I say, "You may surely eat of every tree in the garden, but the tree of knowledge of good and evil you shall not eat, because the tree of knowledge of good and evil is the one who is connected with the tree of life." Nee, so uit hierdie twee bome, lewe en die kennis van goed en kwaad. En wanneer jy van die boom eet van kennis, dan ontdek jy dat lewe 'n geskenk is en jou oë gaan oop en dan kom hierdie hele ding in spel in. So daar's twee bome en twee maniere van lewe wat jy kan sê. Die een is om te sê en dis nou waar hierdie boom hang van kennis is, die kennis is om te sê, vertrou jy God? Vertrou jy God met jou keuses, want lewe is 'n geskenk van God af? Of wil jy dit in jou eie hande neem en besluit sommer oor lewe en dood en wat in die wêreld aangaan? Dis hoe dit connect. If you take from the tree of knowledge of good and evil, it automatically connects to the tree of life because your eyes open and you see that you have and you may have absolute control and power and will. En so wanneer hierdie toets, nie die toets nie, wanneer hierdie daar hang, dan vra hy eintlik en hy sê, vertrou jy God? Vertrou jy God met besluite, met keuses en met alles in jou lewe? Want as jy God vertrou, when you trust God with your choices, you know that your life and eternity is a gift from him and it's in his hands. But en 'n maklike manier is om te sê soos moord. Wanneer jy die kennis vat om te sê ek tel 'n geweer op en ek skiet 'n persoon, I take a gun and I shoot a person, then the tree, the knowledge of knowing that I'm able to kill someone, takes a life. That's why these trees are connected. The knowledge and the life is connected. Because in some way, now the big idea of sin here is not, it's the intent to go and do this. It's the intent to say, "Okay, I think I will reach for knowledge which I am not capable to hand. I will reach for that." So, it's life or death. So life, and it's connected then in Revelations, it's the streets reopened and shame, death, exile. So what happened is Adam and Eve is in the garden. There's the two trees you mustn't eat, but especially they mustn't eat from the tree of knowledge of good and evil. Because if they eat of that, it's connected, they will die. They will see life and death, and they will die. And then this serpent comes into play. Now, what's interesting, what I read about this serpent is, well, firstly, it's not a command. It's not, dis nie om te sê jy mag nie, dis nie 'n reël nie. Dis eintlik 'n boundary. Dis eintlik 'n boundary wat in plek gestel is. En hierdie boundary met die boom, kennis van goed en kwaad, it's forbidden. It's an obedience question. So if there was no boundary, there was no everything would just be perfect. So kom ek verduidelik dit in 'n maklike manier. Liefde. Liefde kan net gebeur wanneer daar keuses is. Liefde kan nie gebeur as ek forceer nie. Ek kan nie vir my vrou sê jy sal my lief hê nie. Verstaan, ek moet keuses uit, I need to do choices and things so that she can love me, but she also has a choice to love me. And it's the same when you fight. You can choose to say, "I want to go on a different path and I want to leave her and I want to leave this behind and choose my own life and not turn back to her." Or I need to swallow my pride, say I was wrong, go back and say, "Okay, let's fix this." So the boundary is hanging in this garden, saying that you have a choice to choose me. You have a choice over good and evil. You have a choice. But remember, this choice is connected to life. Once you choose to walk away, you choose death and you choose the end of this relationship. And so Eve takes of this fruit and it means the end of this relationship. But what's interesting is that die slang sê nie, "O, maar gaan jy nou doodgaan nie." The tree isn't a trap. It's the one place where love becomes real. Dis die plek waar hulle sê, "Het jy my lief of het jy my nie lief nie?" Want as jy my liefhet, sal jy dit nie doen nie. Maar daar's iets in mense wat sê, "Ek dink ek sal. I think I will." So the serpent enters the story, and what actually goes wrong is the serpent, he says, "Break the rule." And he says this by not saying, soos hy begin en hy sê, "Dink jy jy gaan doodgaan?" Dis interessant. Hy sê eerste, hy sê, "Did God really say?" Die slang kom in. Nou sê die vrou daar, die bome is daar en die vrou sê, "Maar Jesus, hierdie vrug is mooi om van te eet, die kennis. I want this knowledge." But the knowledge is connected to life. And so if I eat of this tree, I will know I will die. But the serpent enters and he says, "Well, do you really think God will kill you?" And the first thing he says is he starts with a doubt. It enters with a little doubt. It starts small. Sin starts small. Things start small. As jy in 'n verhouding is, as jy in die kerk is, as jy in die werk is, as jy enige plek is, klein jakkalsies begin klein, maar hulle verwoes alles. Dis die klein goedjies wat begin in jou lewe inkom wat alles vernietig. Dis die klein goedjies waar jy oor jy nie praat nie. Dis die klein goedjies wat jy nie doen nie wat later jou inhaal en wat later vir jou sê, maar dit vernietig jou, dit verwoes jou. So, hy begin net en hy sê net, "Maar dink jy God trust julle?" Want daar hang die vrugte. Dink jy julle trust? Dink jy regtig so? Jy sal sekerlik mos nou nie doodgaan nie, man. Dink jy regtig God sê nou doodmaak? He doubts his word, he doubts his honesty. You will be like God. He doubts his goodness. He's holding out on you, keeping good back. En die serpent van begin hierdie goed vir haar vra, net hierdie klein goedjies. Nou, wat's interessant is die serpent, die slang, sondig nie. Hy doen nie sonde nie. Hy gooi net 'n saadjie. En hy plant net dit, die idee. Hy plant die idee dat om buite God se wil te wees, om buite wie God is te gaan, is goed. So he plants the idea that maybe you don't need to be in this garden where everything is good and there's life and eternal life. Maybe you can make some choices for yourself and it'll give you a better life than what you already have. Maybe you can do some things that'll, if I choose this, it'll create a better life for me. And then where do you end up? Where do you end up when you take some of these knowledge and you make it your own? Let's make it more practical. If I struggle with my marriage and there's a beautiful woman who I'm communicating with innocently, it starts with the idea that maybe she will treat me better than my wife. Just an idea. What's wrong with that? Well, I've created the perception that the promise I made is not good enough. Maybe there's something better. Maybe there's something better for me. I deserve something better. And so I choose, with the knowledge, I choose, I think that this is better for me. What I promised and what I said by die kansel toe ek gesê het, maar God het hierdie vrou vir my gegee. Ek het daaraan begin twyfel. Dis nie meer so goed nie. Dis nie meer so lekker nie. Miskien is daar iets anders. Miskien kan ek iets anders eksploreer en dit gaan vir my 'n beter lewe gee. If I choose this other thing, it'll give me a better life. Surely it must give me a better life. Surely. Dit kan mos nie so moeilik wees nie. Ek kan mos net met iets klein begin en as ek met iets klein begin, dan, ek bedoel, dis onskuldig. And so Eve takes of this fruit. I mean, will God really kill you? Sal dit jou regtig nou jou huwelik vernietig as jy begin net vir iemand vra hoe gaan dit? Sal dit nou regtig alles destroy as jy net so bietjie buite jou baan gaan en 'n klein bietjie oorgaan en sê miskien? Sal dit nou regtig jou doodmaak as jy nou bietjie vinniger as die spoedgrens ry? Sal dit nou regtig nou so erg wees? Nee, dit sal nie so erg wees nie, seker? So it starts with the temptation of reaching for selfishness beyond what is good for you and God. And so in Genesis 4 verse 7, that's what I said last week, it becomes like a beast. There's nogal 'n Akkadian literature wat gekoppel is hier aan. Dis soos 'n dier wat wag om jou te bespring. Sin is crouching at your door. Its desire is for you, but you must rule over it. Hierdie ding wat crouch is all over. The temptation is all over. It's always there that something can enter your life and destroy your life. It's always there. Everywhere you go, there's something there that is able to get into your life and destroy your life. Daai vrugte is daar en of God dit nou daar sit of hy dit nou nie daar sit nie, dit is daar. Die temptations is daar. En of dit nou God is wat jou toets of die duiwel is wat jou toets of wie ook al jou toets, die toets is daar. Die toets is oral. The tests are everywhere. It's become so easy to do all of these things. And sin is crouching at your door. And we will get to what the sin is, but the sin is this break between you and God. And so this temptation, this thing is everywhere around us. And we shouldn't make it a small thing. Soos, o nee, maar soos hier is hierdie klein ding nie. Dit begin klein. Dit begin met onskuldige WhatsApps. Dit begin met bietjie, dit begin met toets, dit begin met klein goedjies wat jy probeer. So this thing that crouches at your door is this beast that he says, this thing that wants to enter your life. And he doesn't enter your life straightforward going through the front door. He enters with small things. It's crouching outside and it's wanting in. And with things, little things you do, you enter and you open the door for this to enter. So God says you've got a responsibility. Soos in die tuin, you've got a responsibility. I'm not going to force you not to sin. I'm not going to force you not to do anything. I'm not going to force you to stay in your marriage. I'm not going to force you to do the right thing. I'm not going to do that. Because that's not love. That's not what faith is about. God staan nie daar met 'n geweer en sê jy moet nie. Hy sê, luister, as jy my liefhet, sal jy nie. As jy my liefhet, sal jy my nie seermaak doelbewus nie. So God says, but you have to rule over it. That thing that crouches, that thing that wants to enter your life, you have to rule over it. That thing is everywhere. You have to rule over it. So both are true. Sin is at the door. Scripture does explain hoe hierdie goed werk. Hy sê dit staan by die deur en dit is 'n predator wat wil inkom. En dit sien ons wat gebeur. So as sin inbeweeg, en dis nou wat gebeur is, die vrou eet en sy gee vir die man en die man eet, en wat gebeur dan? Die ding wat wil inkom, kom in. En wanneer hy inkom, lees ons in Genesis 4 dat dit begin het met kennis, it started with knowledge, and in Genesis 4 it moved on from knowledge to death. That's why the trees are connected. Knowledge, life and death. So once she eats, it moves into life and death. And then the whole Genesis narrative, Genesis 1 tot 11, gaan dan oor hierdie storie, oor hoe hierdie ding inkom en hoe dieper hy in die gesin ingaan, hoe meer verwoesting maak hy. So Kain maak vir Abel dood en dan later dan wat gebeur? Hulle gaan al hoe wyer, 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 wyer totdat die hele samelewing naderhand in 'n toestand is dat Noag sê, dat God sê, maar ek wil ingryp in hierdie wêreld, want daar's net dood en moord. It all started with a little small thing, a good fruit that looked good. But the intentions was bad. The intention is bad. When sin moves in. So wanneer daai beast intrek en hy sê dat dit het eintlik nou gebeur met die skepping, is toe die mens het dit reg gekry dat die boosheid intrek. And that predator got somehow they got inside. So in one way it is all of us. In one way the temptation, whatever the temptation is, in one way there's a beast who wants to enter our lives. And it looks different to all of us. Vir mans lyk dit anders as vir vrouens, vir ouer mense lyk dit anders as vir jonger mense, vir elke individu lyk dit anders. Maar dis klein subtle maniere hoe dit in jou lewe wil inkom. En dis klein vraagtekentjies wat sê, maar dit kan nie so sleg wees nie. Kan mos nie so sleg wees as ek hierdie doen nie. So onthou dat hy wil inbeweeg altyd, oral. En mens laat toe, laat hy dan intrek. En as hy ingetrek het, is hy binne. En dan, hoekom God sê you have to rule over sin? Why he says you have to rule and not let it in is because once it's in, it's in. And then what people try to do is, once this is entered, once it's moved in, you think, okay, so it's moved in, I can destroy it by doing good. So I've let in this horrible thing with a small intention of starting with this chat with this lady with a good, "How was your day?" En het begin klein and then it ends up in a mess. It's moved in. Now there's emotions involved. Now there's feelings involved. Now there's things involved. En waar is jy nou? It's moved in. Now you try to fix it. Nou koop jy vir jou vrou blomme. My vrou sê sy weet ek maak droog die dag as ek vir haar blomme koop, want ek koop nooit vir haar blomme nie. Maar nou koop jy vir haar blomme en jy koop vir haar kar. En jy's oorlief vir haar. Want daar het iets in jou ingetrek wat jy wil doodmaak, maar jy kan nie. I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep doing. Once it's moved in, it's moved in. Once that little thing is moved in, it's taken over. It's taken over the house. And so you look around you and you see, well, I can win this thing. I can try harder. I can just, I have the willpower. I can take it over. I can. As ek net die regte goed koop en die regte goed post en as ek net gereeld my status op WhatsApp en op die Facebook net gereeld Bybelversies maak, dan sal ek die sleg in my doodmaak. If I can just scream to the world that I'm good, I will destroy the bad and what's ever taken over in me. I will take it over. I will show them." So you can do real practical good. And you should. En dis waar baie mense is. Is ons sê maar okay. Kyk na die wêreld. Ons sal goeie goed doen, man. Daar's baie mense wat goeie goed doen. Daar's mense wat vir die arme mense gee. Daar's gereeld mense wat by die robot stop en geld gee. Daar's mense wat hulle vyande vergewe. Daar's mense wat die waarheid praat. Daar's mense wat diens. Daar's mense wat op publieke plekke where they stand and scream and shout, "We're Christian and we believe in Christ and we're doing the right things and we're doing good and we're giving so much," and so, but something has moved into their hearts and they're only doing good so that they can defeat the rot and what is dead inside. Ek sê weer, soos 'n huwelik, as dit eers ingetrek het en is daar, dan probeer jy dit fix met wat ook al. Jy gee vir die armes, jy gee vir jou vrou, jy gee vir jou kinders, jy's oorvriendelik. Jy's oorgaaf, jy's oor alles. Maar in jou hart is daar vrot. Iets het in jou huis ingetrek. Something moved into your house and it's destroyed your house. And the more you try to do good, the more you try to kill it. But you have to come to a place. You have to come to a place to realize that you can't kill it. Once it's moved in, you can't kill it. Once it's been in, you can't destroy it by doing good and doing good deeds. And that's why we say in church, dit is nie die goeie dade wat jou in die hemel bring nie. Want jy kan hier sit en jy kan jou Bybel ken en jy kan alles weet. Maar as jou hart vrot is, wat beteken dit? As jou huis vrot is, wat beteken dit? So Paul takes this further and he says, so we have let in this beast. We have let in a little something into our lives that's destroyed our lives. And we have to acknowledge it. Om regtig gelowig te wees is om te erken dat ek droog gemaak het. Om op die ken te vat. Is om te sê, Here, hier's dinge in my lewe wat there's things in my life that's so powerful that I can't control it. And I want to kill it, but I can't. I want to stop it, but I can't. It's moved in too deep. It's moved in so deep. Lord, I want to fix my relationship. I want to fix my marriage. I want to fix my life. But it's moved in so deep, I can't. And I've tried, Lord. I've tried giving money. I've tried giving more money. I've tried giving more and more money. And it's not being fixed. Because the beast that's moved in, I can't destroy. So faith is about acknowledging the fact that something's moved into my life and I can't defeat it. And now I have the choice. Do I keep on feeding it and covering it? Or what do I do? Some point I need to start, stop and confess. Say, "Yes. Wretched man I am. Who will rescue me from this body of death?" Paul says it. Once it's moved in, and now it's destroying. And before you know, it's gone too far. Before you know, it's gone too far. The good news is, dit is hoekom ons glo. Want wanneer hierdie goed in ons ingekom het en ons kan sê ek het 'n fout gemaak, dan sê die Heilige Gees, maar wag. Daar's rescue. Daar's 'n redding vir elkeen. Vir elkeen wat se huwelik uitmekaar uitval, is daar redding. Vir elkeen wat se lewe uitmekaar uitval, is daar redding. For everyone who falls apart, for everyone whose house is broken, there's a savior. That's what faith is about. It's not about doing nice and good things. "Oh, I give to the church. Oh, I'm friendly and kind to people and I forgive people. Oh, that's beautiful." It's about your heart. Jou vrou wil nie 1000 mooi WhatsApps hê nie. She doesn't want the flowers every day. She wants to know that your heart is with her. She wants to know that you love her. She wants to feel loved. Don't you think God is like that? He's not looking for all the good deeds, all the nice WhatsApp statuses, all the verses you send, and all the things you post. He's looking for a deep trust and a deep acknowledgement to say that I am sorry. Ek sukkel, Here. Ek is op my knieë. Red vir my. The spirit of whom who has raised Jesus from the dead now dwells in you. Once you come to a point where you say, "I can't save my marriage, I need external help," that is the point of faith. That is the purpose. Here, kom vat oor. Want ek het hierdie ding nou probeer blus, maar ek kan nie. Ek het hierdie ding nou probeer fix, I can't fix it. I need to surrender. And then he takes back the house. He takes back the house. What willpower couldn't do, the Spirit does. He evicts sin from the inside. The tree is reopened in Revelations, en dis hoe daai hele Bybel connect. Die begin met God se intensie was nooit dat die wêreld breek nie, maar mense kies en sê, "Ek wil die wêreld breek," en dan maak hulle met klein besluite maak hulle groot foute. Man, dit sal nie so erg wees as ons hulle skiet nie. Dit sal net 'n oorlog wees van 5 dae, dan is hulle vernietig. En nou is ons hoeveel dae in? Hoe lank is die oorlog nou aan die gang? Want ons het gedink dit gaan vinnig wees. We're going to quickly just shoot a few people and then it's going to stop and we're going to win. And then we've opened the door we can't close. Now we need to fix it. That's the same with all of our lives. Once you open that little door, and we all open that door, but you have to come to a point where you said, "I really need to close this door. I really need to close this door." And then you can't close it by trying yourself and trying to close it all the time. Say, "I'm going to do good things to close it." You need to surrender and say, "Lord, help me to push this door closed from the inside. Maak hom toe." En wat mooi is van die Bybel en van God, is as jy sê, "Here, kom maak hierdie deur toe, close this door." He takes your hand, he closes the door and he forgets what happened. He doesn't keep record of it. Hy sê nie, "O, ja, onthou jy, Willem? Onthou jy hoe droog het jy gemaak op daai tyd nie?" Hy sê, "Ah, this door is now closed. This fire is reignited. You can start this whole new life. Someone has moved in. Someone new is in the house with you." And choose every single day what you want to stay in the house and what you want to let die. Want dit begin met daai klein dingetjie in jou lewe en voor jy weer sien, het dit jou hele lewe oorgevat. En sê vir die Here, "Here, ek sien hierdie ding is op pad. Ek kan sien hierdie klein dingetjie is op pad. En ek wil hom nie voer nie. I want to keep it out so that I can keep the door shut from the inside." That's why sin is important. Dis nie oor 'n lysie goedjies nie. Dis oor dat sonde lei tot die dood. Sonde lei tot die dood. Ek het 'n oom gehad wat baie oulike kerk gebou het eendag. Mooi kerk, vreeslike mooi kerk op 'n plaas. Die oom was verskriklik lief vir wyn, maar hy het wyn gesuip. Erg. Toe bou hy 'n wynkelder onder die kerk. Groot wynkelder. Toe brand die kerk af. Toe wonder ek. Kom ons sê so verkeerd wees om wyn in kerk te hê nie. Ja, ons kan 'n glas wyn drink. Ek sê nie daarmee nie. Maar duisende liters wyn onder die kerk weg te steek, klein goedjies toe te laat in jou lewe, klein goedjies toe te laat in jou huis. Waarby bring dit jou? Waar eindig jy as jy daai klein goedjies die heeltyd laat inkom? Jy eindig by 'n plek waar daar dood is. Dis waar daai klein keuses word lewe en dood. En dan wanneer die klein keuses lewe en dood geword het, dan kom jy op 'n punt wat jy vir God moet sê, "Ek kan nie. Ek moet doodgaan saam hierdie. There's things in me that needs to die with all of this so that I can be reborn as a new person. I want to become a new man. I want to drop my old ways." And you can't drop your old ways yourself. You can't stop WhatsApping other people by yourself. You're never going to stop like that. En dis hoekom mense op bevrydingskampe gaan en met die Heilige Gees encounter word en gegaan en bid en smeek en want dit is wat die Gees doen, hy bevry. Hy maak vir jou 'n nuwe mens. The invitation is to you and me today. The invitation is here. The invitation is here to say that thanks be to God through Jesus Christ. I want to move into your life. I want to make your life new. I want to make your house new. I want to make and rebuild everything in your house. Old, young, no matter what. And when I move in, when I say, "Lord, forgive me, I have really, really, really missed the point now." He says, "Well, let's fix it. Let me take control." As Petrus daar op die water loop en hy sê, "Here, ek gaan sink," dan sê Here, Jesus gryp hom en hy sê, "Kom, ons gaan." It doesn't help we are just mediocre Christians who do good things, but our hearts are vrot. Dit help nie. Dit help nie ons gee vir armes en ons praat mooi met mekaar en ons smile en ons sit die mooiste WhatsApp statusse en die mooiste prentjies nie. Maar ons verhoudings en ons verhoudings met onsself en ons kinders en die om ons vrot. Ek is skuldig soos elkeen van ons. And the invitation is today to say that, "Lord, help me to change whatever beast is crawling at my gate and at my house. And whatever thing wants to enter into every relationship and everything in me. And the ultimate goal of this thing that wants to enter is to let me not believe, is to let me die. I don't want to die, Lord. I want to live in eternity with you here and now. I want you to enter, give me eternity, and realize that there's no room for this beast." I want you to bow your heads. I'm not going to ask you to raise your hands, nothing. It's between you and the Lord. We all, Here, ek staan hier voor en ek is eerste. Ek is die heel eerste. Ek laat goedjies in my lewe inkom en hulle verwoes alles. Vernietig alles, maak my dood. And I want to be the first and I want to walk in front and acknowledge that there are things that destroy my crop and my house. And I will be the first one and I will pray for everyone today and acknowledge and say, "Lord, help us. We cannot fix this by doing good things. You have defeated it. You have never let it in. We're asking you to move into our houses. We're asking you to move into our relationships. We're asking you to move into every single corner of our being. That there's no space for anything." Yes, Here, elke dag word daar goed en elke dag, every single day, things just want to enter our life and before it know it, it destroys. Little things, little thoughts. Thoughts about people, bad thoughts, bad things. Daai persoon, hierdie een, hy, sy, is so. En voor jy weet, haat jy daai persoon. Change our hearts. Forgive us. Father, forgive us, for we have sinned. Forgive us, for we have let things into our houses. Forgive us, we have let it enter into our relationships. And when we say forgive us, we are asking forgiveness because only you can provide it. Niks wat ek vandag kan doen, Here, verdien u goedheid nie. Niks wat ek kan doen verdien 'n nuwe lewe nie. It's only you. We invite you back into where you have always been. We surrender to you every single thing of our life. And we give you the glory and the praise that you have come to save us and that you are here this morning to save everyone. I pray for everyone here who wants to be saved in every corner of their life, in every space of their life, and give room to nothing except your goodness and love. In Jesus' name, amen.